Apologies for Elder Mike, who's not here this morning with his wife, but to the leadership, extended leadership, to the congregation, to our students, our first-time visitors, and to everybody that are here this morning. Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior, Pastor Parents. Baie welkom vanoggend in die huis van die Here. Pastor Henry en sy vrou, en dan ook pa en ma Opel, kom ons gee die manne van die Here saam met hulle gade goeie prys vanoggend. Halleluja. Die Here is goed. Amen. Halleluja. Dankie vir die grootheid van die Here. Lorenzo, ek is bly dat die Here vir jou deurgekom het. Hou vas aan die genade van die Here. God is getrou. And I want to encourage each and everybody that the Lord is good and His mercies endureth forever. It's nice as ons kan ons verheug in die deurbraak van iemand anders. Amen. As julle bly is, dan is saam met die wat bly is en ons ween, saam met die wat ween. This morning we are going to continue with our scripture in 2 Peter 1 verse 5 to 9, growing in grace. And we are going to read 2 Peter, 2 Petrus 1, vanaf vers 5 tot 9, growing in grace. Last week we spoke on verse 8, and this morning we are going to speak on verse 9. I believe that the Lord is going to bless you, and I can also tell you that this is not going to be an easy message. This message is going to shake you. This message is going to make you uneasy. Ek het eendag 'n statement gemaak en baie mense verstaan nie, maar die ding is 'n sondaar moet nooit gemaklik raak in die teenwoordigheid van die Here nie. As jy daar by die woning, by die huis inkom, moet die gees van die Here jou ongemaklik laat voel. Up unto a point where you will reconcile with God. In die Ou Testament kon die priesters nie ingaan in die heiligdom, selfs as die priester sonde gedoen het, het die Here hom doodgeslaan en dan moes hy uitgetrek word uit die altaar uit die heilige teenwoordigheid van die Here uit. En ons het te gemaklik geraak met die teenwoordigheid van die Here dat ons doen dergelike dinge deur die week en ons doen sonde op 'n Saterdag en dan Sondag kom ons in die kerk en lig ons hande sê, Lord, you are good and your mercies endure forever. Huis van die Here is nie 'n speelplek nie. Die huis van die Here is 'n heilige plek waar God in sy teenwoordigheid woon en waar jy jou lewe in orde moet kry sodat jy lewe soos die lig van die wêreld. Let's read 2 Peter 1 verse 9. Let us pray. Father, I thank you for your grace and your mercy. Thank you for the fact that you have graced us to be here. Dankie het ons deurgedra deur die week and this morning we honor you for the goodness and your mercy. Dankie Here terwyl ons gehoor het wat van die sterftes en terwyl ons gehoor het van hulle wat heen gegaan het, is ons so dankbaar dat U ons veilig bewaar het. Die doodsengel van ons weggehou en het ons genade bewys dat ons vanoggend kon opstaan om in die teenwoordigheid van die Here te wees. We honor you for that and you deserve all the praise, all the glory and all the honor belongs to you. Help me, Father God, this morning to minister this word so that people will be helped through the Spirit of God. In Jesus' name, amen. Ek het gister by 'n begrafnis gesê, terwyl u blaai na 2 Petrus toe. Gister by 'n begrafnis gesê, die vraag as u nou 'n doodsberig lees of sien op Facebook of wat, die eerste ding wat u vra is, ek wonder hoe die persoon gesterf het. Ek wonder waar hy mekeer. Maar die eintlike vraag wat gevra word, moet word, as jy die persoon vrede met God gemaak. En daai is die vraag wat ons moet vra. Het iemand vrede met God gemaak? Want jy kan hoe sterwe, maar as jy nie vrede met God gesluit het nie, gaan jou oë in die hel oopmaak, and that's a fact. That is the fact, that is what the Bible teaches. So rather, while you are in life, reconcile with God, serve Him as your Savior, sodat wanneer jy sterwe, dat jou dood, soos Paulus sê, 'n wins kan wees. Amen. So let's read. I'm reading from the Amplified, 2 Peter 1 verse 5. You are following in the Afrikaans Bible. Verse 5. For this very reason, applying your diligence to the divine promises, make every effort in exercising your faith to develop moral excellence, and in moral excellence, knowledge, insight, and understanding. Verse 6 says, and in your knowledge, self-control, and in your self-control, steadfastness, in your steadfastness, godliness, and in your godliness, brotherly affection,
And in brotherly affection, develop Christian love that is learned to unselfishly seek the best for others. Vers 8 het ons verlede week gedoen. For as these qualities are yours and are increasing in you, as you grow towards spiritual maturity, they will keep you from being useless and unproductive in regard to the true knowledge and the greater understanding of our Lord and Savior Jesus Christ. Kom ons hou dit gou vas. Want as hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem, dan laat dit julle nie ledig en onvrugbaar tot die kennis van die Here ons God nie. So which means is these things must be present in the life of a believer. These things are also a sign that you are growing to maturity. Jou titel maak jou nie volwasse nie. Jou posisie maak jou nie volwasse nie. It is the qualities that Peter the apostle lines out that makes people grow into mature development. Dis hoekom ons kry supervisors by die werk wat nie volwasse is nie. En elke keer when you differ from them and they will think that you are attacking them. We need leaders that knows how to grow and how to grow in the qualities of the Word of God. Last week we spoke on, Peter says it must be present and it must grow. And this morning we are going to look at verse 9. Can you put on screen verse 9? Vers 9 sê, for whoever lack these qualities is blind and short-sighted. Want by wie hierdie dinge nie aanwesig is nie, is blind en kortsigtig. Ek gaan vanoggend hierdie skrifgedeelte plaas. Nou ja, maar jy is bekeer. Ja, maar pastoor, ek is bekeer. As die qualities nie aanwesig is nie en toeneem nie, is jy blind en kortsigtig. Ja, maar ek dien die Here. Ja, maar ek is 'n profetes. Ja, maar ek het die gawe om te leer. As die qualities nie by jou aanwesig is nie, is jy blind en kortsigtig. And this morning, I'm going to give you 10 points of blind followers. Christians that say they follow Jesus, but they are blind. Blind followers. Let's look at these 3 things that the word blind has the meaning. Number 1, blindness according to the Bible speaks of spiritual ignorance. Geestelike onkunde. As jy blind is, as jy geestelik onkundig. Die skrifgedeelte daar is 2 Corinthians 4 verse 4. The God who rules this world, Satan, has blinded the minds of the unbelievers. They cannot see the light, which is the good news about the glorious Christ who shows us what God is like. Spiritual blindness speaks of spiritual ignorance. Ja, ek is bekeer, maar ek ontbreek kennis. Spiritually ignorance. When you're blind, you have spiritual ignorance. Number 2, blindness reflects on the lack of moral discernment. Die gebrek aan onderskeiding. Jy het 'n gebrek aan onderskeiding. Isaiah 6 verse 10 says the following, make the heart of the people fat and make their ears heavy. Shut their eyes, let they see with their eyes and hear with their ears and understand with their heart and turn again and be healed. God speaks of that when you are blind, you lack moral discernment. As jy blinde kind van God is, dan het jy 'n gebrek aan onderskeiding. Jy kan nie onderskei wat is reg en wat is verkeerd nie. Jy loop agter enige ding aan. Amen. And number 3, the third sign of blindness according to the Bible is the inability to perceive God's word or God's truth. Die onvermoë om die waarheid van God se woord te verstaan. Daarom raak ek verskriklik kwaad as mense amen sê op dit wat nie van God af is nie. As a believer and as a blind follower, you will say yes to anything, even if it is not from God. Matthew 15 verse 14. Die Bybel sê, ek gelees gou vir Afrikaans, laat hulle staan, want hulle is blinde leiers van blindes
en 'n blinde leier 'n ander lei, sal al twee in die sluit val. It's utmost important that if the pastor or the leader of the church is preaching a false doctrine and you believe that, you are going to hell with the leader. There are many leaders that are leading people away from God straight into hell. It is your responsibility as a believer to not be blind, but to read and understand the Word of God so that you will not be led astray and follow a blind leader. Die Bijbel sê, al twee gaan in die sloot val. Nie die leier nie, jy saam met jou leier, because you are following blindly. Dis hoekom hulle doom spuit in mense se gesigte and people come. Blind leader, blind followers. Dit is hoekom pastore met die gemeentelede mislei en snaakse goed aanvang. Blind leader, blind followers. And therefore is utmost important dat jy gaan eendag voor die Here staan en sê, Here, maar ek het nie geweet dat die pastor, ek het hom net gevolg, Here. I didn't know that he was preaching a false doctrine. God said, you follow a blind leader and you fall in the ditch with him. You got a responsibility to search after scripture, and therefore if you disagree, you come and say, I disagree with what is preached. Daarom, geliefdes, en ek sê vir my kerk dat the role of the council, the role of an elder, especially the role of the elder, is to guard over the doctrine of the church. 'n ouderling is nie net 'n titel nie. 'n ouderling is nie net iemand wat in 'n hoedanigheid staan nie. The role of an elder is to study scripture so that he can guard over the pulpit, and if anything is said that is not from God, it is the responsibility of the elders to stand up and say, our pastor preached last week, he said this is not from God, and the elders need to direct it. Ons kry ouderlinge vandag wat is die skrif verstaan nie. Ek was eendag in 'n diens en die apostel in die diens het opgestaan en hy het die offers gedoen. Ek sê vir die pastoor wat langs my gesit het, my vrou was daar. Ek sê vir hom, if this is the level of knowledge of the apostles, recent apostles of the Pentecostal church, then the Pentecostal church are in great danger. As 'n apostel nie as die skrif kan uitlê nie, dan is die kerk in die moeilikheid. If this is the level of teaching who comes from the pulpit, total ignorance of leaders, of blind leaders, and even they can't even open and bring biblical revelation of scripture, wil ek vir u sê, dat is die kerk in die moeilikheid. En ek was so frustrated, en ek moet nog gaan preek het na die klomp nonnes gepraat het. En ek sit dan, ek sê vir myself, as ek nou die mic gaan vat, dan gaan ek gou eers die ding reg maak. Maar die Here sê vir my, nee, Lolo, so you just spread the word. That's right. Preek maar net die evangelie. Because, and what is the thing that bothered me the most was not what he said, it was the response of the crowd. If I say something that is not from God and you respond with an amen, it means you are not following what the Bible says. Then I am blind and you are also blind. And we both are going to fall into a ditch. The inability to perceive the truth. I'm going to give you 10 signs, only 10 signs. We're going to run it through it very quickly. I'm going to give you 10 signs of a blind follower. Number 1, a blind follower has no understanding of the work of Christ on the cross. Proverbs 10:21 says the following: the lips of the righteous feeds many, but the foolish die for a lack of understanding. If you are a blind follower, you may profess Christ, but blind followers have no clear understanding of the message of the cross.
do not understand the work of Christ. Blind followers works for their salvation and do not understand that Christ paid it all. Ek dank die Here, ek het die gewerk van my saligheid, die Here het die prys betaal. Halleluja, rou sondaar, gered uit genade. Toe niemand vir my kan sien nie, toe tel die Here my op. Halleluja, ek het gespartel in my sonde, ek kon myself nie help nie. Christ paid on Calvary, He paid for my sins, He set me free, He delivered me, and now I am saved, not through works, but through grace. Number one. Number two, a blind follower has no understanding of the forgiveness of sin. Verstaan nie die vergifnis van sonde nie en hoe dit werk nie. In Psalm 32 verse 1, the Bible says, David says, blessed is he whose transgression is forgiven and whose sin is covered. The greatest blessing that God gave to us as people is not a house, not a car, not money, not your wife, not your husband. The greatest blessing we received from God was the forgiveness of sin. Die Here het my sondes vergewe. Daarom kry ek hierdie kar, ek kry hierdie huisie, kry ek hierdie klomp geld nie. Die grootste seën het ek reeds van hom ontvang en dit is hy het my sondes vergewe. Ek is op pad hemel toe. Number 3, a blind follower living the way he wants to live because he has no knowledge of the will of God. Titus 3 verse 3, jy kan die skrif lees, Titus 3 verse 3 says, we used to be stupid, disobedient, and foolish, as well as slaves of all sorts of desires and pleasure. We were evil and jealous. Everyone hated us. And we hated everyone. Los van die ding nie. Want ons was ook vroeger onverstandig, ongehoorsaam, dwaalweg, verslaaf aan ander begeerhede, sinsgenot. Ons het boosheid en afguns gelewe. Ons was hatlik en het mekaar gehaat. Now this is the thing. A blind follower, when you look to his life, there's no different in his previous life and the life that he is living now. Iemand wat die Here blindelings volg sy eie wil en verstaan nie die wil van God nie. And if you say that you are not a blind follower, I want to tell you this, that make sure that your lifestyle that you live now in Christ differs from the lifestyle you lived before. Kom ek sê dit in plat Afrikaans. As daar nie 'n verskil is in jou vroeë lewe en jou bekering nou nie, is jy nie bekeer nie. Jy's blind. Jy het die waarheid van God jou agtergeword. You're living in your own will and you fully reject the will of God. A blind follower has live his own will. Lewe nog in jou vroeë lewe. Jy's nog altyd soos jy was. Dis hoekom mense sê, ek is bekeer, maar moenie met my sukkel nie. Jy is nog nie bekeer nie. Mense sê, ek is bekeer, maar as ek die bekeer baadjie uittrek, gaan jy nou aan die ander kant van my sien. Jy is nie bekeer nie, jy is blind. Because there's no difference between your old life and your new life. 'n vrou het jare terug vir my gesê, toe sy lidmaat van die kerk was, toe sê sy vir my, pastoor, jy ken nie vir my nie. Sy sê vir my, moenie met my morsie. Ek sê, ek wil nie met jou morsie. Ek bid vir jou man dat die Here hom help. Amen. There must be a difference between your previous life and the life that you are now living in Christ. If there's no difference between your previous life and the life that you're living in Christ now, then you're blind. You have no understanding. Number 4, I'm running quickly. A blind follower has no understanding of the grace of God. Ephesians 2 verse 8 says, for by grace you have been saved through faith,
And that is not out of yourself. It is a gift from God. I believe in the work that Jesus died for me, and through that my faith is growing. Therefore, there are leaders that believe that we need to work for our salvation, and that the work of the cross was not enough. Daar's predikers wat sê, nee, jy moet werk vir jou saligheid. Nee, ek en nie hoef nie te werk vir ons saligheid nie. Jesus het alles vir ons op Golgotha gedoen. Hy het die perfekte prys betaal. Mense gaan nog praat van jou verlede. Dan sê jy, luister, praat van my verlede. My verlede is begrawe aan die kruis van Jesus. He died for me. He paid the fully price for our sin. Dit is hoekom in die hof dan sê hulle, jy is op borgtog uit. Ons is op borgtog uit nie. Ons is vrygekoop. Toe die regter God sê die prys is betaal, toe gooi die regter die saak uit en hy sê die bloed van Jesus het jou lewe betaal. Halleluja! Gee die Here prys. Daar is die borgvoorwaardes nie. Ek en jy is vrygekoop deur die bloed van die lam. Daar is nie meer 'n saakie. Die docket is weg. Halleluja! Ek wil baie man as hulle voor die hof kom, maar staan die ou sake nog op. Nou God, ons het die ou sake nie. Here het ons heeltemal vrygemaak deur die bloed van die lam. Number 5. He, a blind leader, acknowledged that he knows Christ, but his lifestyle denies Christ. Mark 7 verse 6 says, the prophet, the people honor me with their lips, but their heart is far from me. Therefore, you can worship God with your lips, and your heart you hate Him. You can lift up your hands and say, Lord, I love you, but in your heart you have an evil desire. Therefore, God says, these people, they think they can fool me. They worship me with their lips, but their hearts are far from me. They are blind. You cannot fool God. A blind follower do that. A blind follower come in the church looking very beautiful and fools the people, but you cannot fool God. Jy weet mos wat het sy gister aangevang. Kom staan jy vanoggend in die heiligheid van die Here. Oh, dis 'n heilige God. Weet jy, therefore it's only by grace, as net genade, as hierdie diens uit is, dat ek en u veilig daar gaan uitkom. Want die Here kan ons net in sy teenwoordigheid kan hy vir ons doodslaan. Your lifestyle and your worship must comprehend one another. Must in line with one another. So when you worship from your heart. En sê, Lord, I honor you. Want David sê 'n mooi ding. David sê toe hy gesondig, hy sê, ek het u woord in my hart gebeere, dat ek die Here nie sal sondig nie. Number 6. A blind follower has no experience of the work of God in their life. Philippians 1 verse 6 says, being confident of this very thing, that he who began a good work in me will perfect it until the day of Christ. Daarom kinders van die Here, ons is nog nie perfek nie, maar die Here werk aan my. He's working in me. God is perfecting His will in my life. Therefore, God is working in me. Dit is hoekom as jy nog so bietjie wild is, sê Here, werk in my. Haal hierdie dinge uit my uit. Halleluja. Nie ons Williamse is sulke mense nie. Halleluja. En as mense weet ook, ek kan nie met jou sukkel nie, want julle Davidse is snaakse duiwelse. Halleluja. Maar die Here het my vrygemaak. Ek is 'n Davids, maar ek is 'n bloedgewaste Davids in die magtige naam van die Here. Ek sê nie die Davids is duiwels nie hoor. Maar I'm just using a surname. There's no experience. God is working in me. He's perfecting me and it takes time. And if I read the Bible and God speaks to me, then I allow the Spirit of God to work in me.
As jy gaan vir 'n kankertoets en die dokter merk kanker in jou baar, gaan hy vir jou sê, "Alright, jy kan maar huis toe gaan." No. He will schedule test until he scheduled an surgery. Dan sê hy vir jou, "Mevrou, ons moet dit uitsny, jy gaan sterf." And when God sees through the Spirit, there's something in your life that is killing your spiritual life, allow the Spirit to operate in you. Sny dit uit, Here. Haal dit uit, Here. Because I want to bring my life in line with the word. Amen? Daarom, geliefdes, die vrouens, julle moet by die woord van God hoor hoe ek teenoor my man moet wees. Baie van julle is gered, maar o, Vader. Julle weet mos as julle by mekaar kom en julle drink koffie, sê hulle, hy kan maar aan die kerk dinges, maar ek, die ek. Jy sê mos, jy kwakkie saggie. Dis ook om jou aardappels hart is. En jou rys het die sout. Is dit so, julle praat mos so. Die ek, jy. Sy ma kan die goed gedoen het met hom, maar ek is nie sy ma nie. Is dit die waarheid? Diepe keer hier in die kerk. Maar jy sê ook Abriës, sy is Lucky Luke. Sy dra die broek. Maar jou Lucky Luke gees, ek bestraf jou vanoggend. Amen. Die mag die Here prys. Number 7, I'm running to close. A blind follower has a form of godliness, but denies the power thereof. 2 Timothy 3 verse 5, holding on to a form of godliness, but having denied the power thereof. From this also turn away. Jy het 'n vorm van godsaligheid, maar jy het nie die krag nie. Jy verstaan nie die krag van die Here nie. You're just a form. You're not a pattern. This is the pattern. You're just a form. You do not have the pattern. And number 8, a blind follower has no true faith in Christ. Behold, in Habakkuk 2:4, his soul is puffed up. It is not upright in him, but the righteous shall live by faith. There are many teachers that we need, that preach that we need to trust ourselves, to build our own confidence and our abilities. But the true believer says, I have nothing without Christ. I have faith in God alone. Dat is hoekom ek Here teen met hierdie goed wat mense preek, dat, jy is so wonderbaar, en jy is so dit, en trust in your abilities, and you're gonna be successful, is nonsense. Ek en jy is niks sonder Jesus nie. Ons is 'n klomp rou sondaars gered uit genade. We cannot trust our abilities. We cannot trust even our own thinking. We cannot even trust our own emotions, because that can lead us away from Christ. Our only trust is in God and in Him alone. He who started the work in me will be able to fulfill it. Werk aan jou vriendelikheid. Werk aan jou gesindheid as kind van die Here. Jy's alleen by die werk wat bekeer is, maar jy by die werk kom as hulle ook die sondaars, dan kom die duiwel in. En as jy kwaad van die huis af kom, as jy kwaad vir die hele wêreld. Jy dra jou probleem op jou gesig en hulle weet ook al, vandag kan ons nie met jou sukkel nie. Bring your life in line with the word. Christ working in me. Die rede hoekom baie mense na wil dat die Here toe kom, omdat hulle sien, kyk hoe ons gesindhede. Ons is onbeskof, ons is lelik by die werk, weet hulle ook al, ons groet nie, ons hart is, our hearts are puffed up. We think we are better than other people. But we only live by faith. Number 9 and 10, I'm going to go quickly, then I'm done. And this is a very important thing that I'm going to say now. A blind follower, listen to me, have no idea that the sins of his heart
and the pollution of his sin nature, and the evil that dwells in him, but they believe that they are in good standing with God. As iemand wat weet, hy doen die dergelikste goed, maar hy sê vir homself, my saak is reg met die Here. In Job 1 verse 8, and Jehovah said unto Satan, hast thou considered my servant Job? For there is no one like him on the earth. He's perfect, he's upright, he fears God, and he turned away from evil. I'm gonna say this thing now. Ek het gewonder moet ek dit sê, maar ek gaan dit tog sê. Luister mooi. The church, in general, some churches excluded, but many churches has opened the doors, listen to me, for gays and homosexuals, and do not confront their lifestyles. Therefore, some churches has gays and homosexuals in their worship teams. Listen to me, without confronting their lifestyles. Therefore, they feel comfortable in the house. And they continue their ungodly lifestyle even after they worship God. Die gevaarlikste ding is as jy aangaan met jou gemors, kerk toe kom, die Here aanbid en teruggaan na jou gemors toe. And you say to yourself, my heart is full of evil, but I am in right standing with God. Leaders living an ungodly life, saam bly verhoudings, buite-egtelike verhoudings, maar dan sit ons in die kerk en dan sê ons, my hart is reg met die Here. We got leaders, deacons and elders within the church today that are sleeping with women in the church and come and sit here and look beautiful and oh, die Here, my hart is reg. Ons het ouderlinge en diakens wat mors in die akker van God. And they come and they sit and they say, my heart is right with God. Die Bybel sê maar nie dwaal nie. God laat hom nie bespot nie. And therefore it is utmost important that wanneer jy mors in God se huis en jy's in 'n diensbare aard, in 'n amp, sit die goed neer en gaan maak jou gemors reg. True repentance. Praat met 'n ander pastoor, he said to me, he spoke to a pastor who had this man was a pastor of the church, but he had a sexual relationship with somebody in the church. And when the things came to light and to hom confront, toe sê hy, ek het mos klaar voor die Here bely, ek kan mos maar aanpreek. You see, this thing is, I love the position more than I love the relationship with God. En daarom sê ek altyd vir myself, die Here moet my bewaar, that the day that I walk outside of the plan of God, I will leave this pulpit and go sit there and let the elders counsel me. Because I love the relationship with God more than my position as a pastor. Maar ons het posisie mal geword, ons het magsbehep geword, dat ek kan nog altyd mors en niemand sal uitvind, en solank hulle nie weet is nog right, dan kan ek maar hier kom preek. So the dangerous thing is, if your heart is evil, but you say, I am right with God. Pas op vir die profeet en die profetesse wat die morsagste goed aanvang. Ek kom sê hulle vir jou, hoe die Here sê, so sê die Here. Nee? Is baie maklik om die tale op te maak. Kabasaya bo yabo yabo. Nee? Sê dan net vir hulle, gaan maar so baie, die pad is na die hond het gebyt. Is dit die waarheid? We fabricated these things, ungodly things, flowing out of an evil heart, and we say we are right with God. And number 10, they love the world more than they love the things of God. Mense wat die Here dien net vir 'n kar. Here moet net 'n huis gee, man. Here moet net 'n promosie gee. Die Here moet net die goed gee. 1 John 2:15, en as die Here nie die goed gee nie. Ja.
Ek het na die Here toe gekom, ek het mos gesien, die brother, toe hy nie die Here gedien, ons het saam geroep, toe hy tot bekering kom, toe sot die Here hom uit, ek gaan ook my bekeer, want die Here wil my uit so. It is people that love the world more than they love the things of God. Daarom eer ek die Here, dat wanneer ons huis toe gaan, vat ons niks saam nie. Hy kar gaan agterbly. Die grandhuis gaan agterbly. Oor hy geld in die bank, hy klomp polis. Jou kinders gaan baljaar met die polis geld en hulle gaan koop en jy was altyd so terughou, maar nou wat jou asem is, jy kinders maklik gereed. En as pa net die dag sterwe, dan gaan ons lekker lewe. People who love the things. And the problem in the church is that the church motivate this love for things. Prophets motivate these things, that the Lord showed me that He's going to give you a car. The Lord showed me that the Lord is going to give you a house. The Lord showed me that the Lord is going to give you this. En waar bemoedig ons die mense aan om 'n liefde vir God te kweek? Al het ek hierdie kar hê, al het ek hierdie huis, al gaan dit moeilik met my, but still within my trouble, I will honor Him. Het gaan moeilik in baie van ons huise. My kinders dien nie die Here nie, my man dien nie die Here nie, en as hy altyd geld nie, en die kinders is aan rebellie, maar een ding weet ek het ook nie elke aand iets om te eet nie, maar een ding weet ek, God sorg. Ek gaan aan hom vashou, ongeag wat, if there's breakthrough or not, if there's open doors or not, if there's seasons or not. Daarom luister gou, ek is nou klaar, daarom luister gou. Die ding is stay away from churches that promise you a new season, a breakthrough season. As dit breakthroughs and seasons en al die klomp goed. And if you run after these things and there's a dry season that you do not know how to behave, the church has a purpose and a responsibility to teach you how to act in your dry season. Die tye wanneer die Here bietjie langer vat om deur te kom. Die tye wanneer jy put en jy vas en jy put en jy vas, niks gebeur nie. En dinge kom nie reg nie. Die kind raak erger en die geld raak minder en dinge raak net moeiliker. Die kerk moet jou leer dat in my droë seisoene, dan hou ek aan die Here vas. Ek wag op die Here. Ek maak op hom staande. Luister, kom hy deur. Dan kom hy deur. As hy nie deur kom nie, dan put ek hom. Halleluja. Halleluja. Ek kan maar staan. Ek is klaar. Ek vertel nou die dag. Vertel ek vir 'n ander pastoor. Ek sê vir 'n man van die Here, ek vertel vir hom, my vrou se getuie, dis my kinders nog, ons het nou die dag gelag oor. Toe gaan dit moeilik. Die bar is, dan kom ek Sondag, toe ons nog in die Parel, dan kom ek in Enslin, en het die Here my 'n woord gegee, dan preek ek, dan weet ek, daar's net 2 teesakkies, en 'n koppie rys, niks anders nie. Dan preek ek, maar dan weet ek, daar's niks. Dan gaan ons huis toe, dan maak my vrou vir ons 'n koppie tee, en dan deel ons uit die sakkie, daar is nie melk nie. Dan eet ons 'n bord rys. Dan dra die Here ons. Sondag aan naas, dat nie bietjie beter as dit nie die wit rys as die geel rys. Maar die Here het ons gedra. Luister! Ek sê nou die dag vir iemand, jare terug, en ek sê dat ek is seker die enigste pastoor wat 'n rekening by 'n mobile gehad het. Daar was 'n ander broer uitgeweet, dat gaan swaar met die pastoor. As ek daarop gekom met die mobile eienaar, dan sê hy vir my, pastoor, vat maar die goedjies. Pastoor kan maar betaal as pastoor geld het. Maar ever who God provided, it was through grace. Ek het nie een dag gedink ek gaan hierdie God los nie. But God was building character in me. God was building
God was teaching me to trust Him. Hoe kan ek God vertrou as hy my nie in 'n droë seisoen sit nie? Hoe kan ek die Here vertrou? Studente, as dit moeilik gaan, aan die beurs kom jy deur nie, en jy kan nie studeer nie, en dinge by die huis as jy reg nie, hoe kan ek God vertrou as ek nie 'n droë seisoen ervaar nie? Die Here het my en my vrou deurgedra. Kyk hoe vet is my seun. Kyk hoe pragtig is my dogter. Die baadjie kan ek nie meer doen nie. Maar die Here is getrou. Kom as aan van die Here.